Hallo maatjies. Ons gaan vandag 'n storie lees oor hierdie klein muis. Kyk hoe oulik is hy, nie maatjies? OK. Sit gou mooi stil, dan gaan jy vir julle 'n lekker storie lees, OK? Tuismuis bly onder die vloer in Tannie Ronel se huis. Tuismuis voel tuis in die huis. Daar is baie kos vir hom om te eet, daar is baie kos vir sy vrou, daar is baie kos vir sy kinders, maar daar is iets wat Tuismuis baie pla. Die swart kat pla vir Tuismuis. Die kat jag altyd vir Tuismuis en sy vrou. Vrou, sê Tuismuis, jy en ons kinders moet baie saggies op julle tone loop as jy in Tannie Ronel se kombuis wil ingaan. Moet ook nie laat die kat jy sien nie, hoor. Kat hou meer van muisvleis as van melk. Ma muis en die muiskinders beloof Tuismuis om saggies verby ou kat te sluip. Hulle loop liggies op hulle muistoontjies en fluister nie eens vir mekaar nie. Eendag moet Tuismuis ver weggaan. Hy waarsku weer sy vrou en kinders teen die kat. Die muisie sluip elke nag na die kombuis om so 'n bietjie aan die kaas op die tafel te gaan knibbel. Hulle muistandjies gaan so heen en weer, soos hulle al te lekker knibbel. Hulle loop liggies op hulle muistoontjies verby kat en kat lê net al te lekker en slaap. Hy maak nie eens een oogie oop nie. Die muisgesin slaap al te lekker as hulle ou magies vol is. Hulle hoor nie hoe Tannie Ronel met die kat raas nie. Kat, raas hy, jy bly nie hier om muise te vang nie? Ag, ekskuus maatjies. Jy bly hier om muise te vang, nie om te slaap nie. Jy moet jou werk doen. Toe die muisies weer op hulle tone na Tannie Ronel se kombuis sluip, maak die kat net asof hy slaap. Lekker skelm. Die muisie sluip by die kat verby. Die kat maak eers sy een oogie oop en toe sy ander oogie oop. Skielik kap kat na ma muis. Sy skrik haar sommer dusnis. Hardloop, hardloop, piep sy op haar hardste. Sorg dat jylle by die huis kom. Die muiskinders draai net daarom en hardloop so vinnig as wat hulle kan terug huis toe. Hulle hartjies klop sommer so vinnig. Uiteindelik is hulle veilig tuis. Maar waar is ma muis? Sy hardloop heen en weer en kat kap heen en weer om haar te vang. Toe hardloop ma muis baie vinnig na die gat in die muur. Kat hol agterna en amper het hy vir ma muis. Kat hardloop so vinnig dat hy met sy gesig in die muur vashardloop, net toe ma muis deur die gat verdwyn. Miau, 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 kla die kat, want sy gesiggie is baie seer. Tannie Ronel kom aangehardloop. Wat is fout, kat? Sê sy. Sy tel kat op. Liewe land, kyk net hoe plat is jou gesiggie nou. Van nou af noem ek jou Platkat. Platkat het van toe af net gelê en slaap en net opgestaan om melk te drink. Hy het nooit weer probeer muise jag nie. Ag maatjies, is dit nie die oulikste ou storietjie nie? Juffrou, hoop julle het dit geniet en môre gaan ons weer lekker saam kuier maatjies en allerhande goedjies leer oor troeteldiere, nê? Verwag of jylle vertel het jylle geweet, baie mense hou tot slange aan as troeteldiere. Ek vrou nie van slange nie, jylle maak my bang. Baie mense hou skilpaaie aan, maar ek weet nie of ons in ons land mag nie. Ek dink mis met 'n spesiale papier hê vir dit, nê. En baie mense het selfs paddas as troeteldiere. Kan jylle dit glo, maatjies? En dan baie mense het selfs 'n ou muis as 'n troeteldier, nê. Mense het snaakse troeteldiere partykeer en selfs 'n perd is ook 'n troeteldier. Want party mense is baie lief vir hulle perde. Nou toe maatjies, julle moet 'n lekker middag verder hê.
Dankie dat julle julle werkie so mooi gedoen het. En dankie vir al die oulike fotootjies. Juffrou geniet dit om julle gesiggies te sien. Een van die dae kan ons weer in die klas lekker saamwerk. Tata julle.